Nou vanmorgen wil ik een bietjie van een teaching gee. Nou julle wat al baie die Bybelstudies bygewoon het, sal hierdie nou nie onbekend wees nie. Maar ek het in die loop van die week het ek 'n vraag gekry van 'n persoon en ek kon nogal aflei uit die persoon se vraag uit dat hy nie snap, ek bedoel van snap, verstaan hoe dit werk of waaroor dit gaan nie. En dis eintlik wat ek oor vanmorgen wil praat. Ek wil vanmorgen 'n bietjie met ons gesels. Ek wil eerstens dit vir jou sê, maak sonder jou Bybel vir my oop daarso in Matteus, in die boek van Matteus. In die boek van Matteus, is in die eerste hoofstuk, is in die eerste boek van die Nuwe Testament. Die boek van Matteus, en ons gaan daarso lees in hoofstuk 5. Matteus hoofstuk 5, kan jy vir my oop maak. En ons gaan daarso lees. Maar ek wil gou eerstens net hierdie illustrasie gaan maak. Nou, julle moet nou baie mooi oplet nou na hierdie illustrasie. Ok, ek gaan nou maar my en Eileen as 'n voorbeeld gebruik, want ek weet nie op wie kan ek pik vanmorgen nie, so dan pik ek maar op my en Eileen. Ok, ek en Eileen is nou getroud en al die dinge, maar voordat ek en sy nou getroud is en so, en ek en sy besluit ons wil nou trou, nou kom ek na Eileen toe en ek sê, "Vaar, luister hier, so ek het eerstens weer, voordat ons trou, gaan ek vir jou klomp huweliksvoorwaardes gee, nou trou ons, nou is ons dan getrouwd, en ek sê van, jy sal al hierdie voorwaardes nakom, en hierdie voorwaardes is, jy sal vir my lief wees, jy sal nie gaan rondloop nie, jy sal vir my liefde wys, jy sal vir my elke oggend koffie maak, jy sal, ne? En jy sal so maak, jy sal my wasgoed was, en as jy verkeerd is, sal jy grovel, en jy sal my voete soen, en jy sal, en jy sal, en jy sal, en jy beter het elke liewe dag doen, en jy sal so optree teenoor my. Ok, nou verduidelik gou vir my, nou julle lag nou, ne? Maar, wat denk julle van daardie huweliksvoorwaardes? Gaan, as ek vir haar so sê, jy sal vir my lief wees, as ek nou dit vir haar so sê, jy sal, hoe lang julle denk julle gaan daardie huwelik hou? Ne? Denk julle hy gaan lang hou? Aileen, hoe gaan, as sy nou met my getrou, hoe sal jy gereageer het op daai voorwaardes? Kom ek sê, jou man geef jou daai voorwaardes. Lid nie jou om laans kom en hy geef jou al die voorwaardes. Hoe gaan jy reageer? Gaan nie happy wees daar oor hier, ne? Nou, weet julle, ek wil vanmorgen praat oor die funksie van die wet. Die funksie van die wet. En dit is wat ek agtergekom het in die persoon met die vraag gevra het, want ek kan agterkom baie mense, as ons praat oor wet en genade, ek het al baie boodskap gedoen oor wet en genade, en maar baie mense verstaan nie, wat is die verskil tussen wet en wat is die verskil tussen genade nie, en hulle verstaan ook nie die verskil van wat, want hulle verstaan nie hoe die wet vervul is nie. Want die persoon vra vir my die vraag, hy sê vir my Menko, die Bybel sê dan nou anderste, hoe het Jesus dan in die wet vervul? Hoe dan? So joh, dit is eigenlijk een baie lang antwoord daai. Maar, ok, maar nie te min, kom ons gaan kyk na. Ek wil ons gaan saam lees, en die tekstvers wat baie, en nou, wat hulle voorhou, en hierdie is nou die tekstvers wat baie van hulle voorhou, onder andere is hierdie een baie groot teaching, wat in vandagse tyd rondloop, en dis, ek dink is relevant op die tyd van vandag, want vandag is daar groepe, onder andere geloofsgroepe, wat volstaan by, jy moet die wet onderhou. En jy moet terugkeer of na jou Hebreëse wortels, of na die wetsysteem toe, of na jou Joodse wortels toe, of jy moet die Sabbat te onderhou en die feest onderhou, of jy moet die, en as jy dit doen nie, as jy die antichrist, of jy is dit, of jy is al die dinge, en hulle verstaan nie die context van wet en genade nie, en dan kom hulle daar so, en dan vat hulle een tekstvers byvoorbeeld in Matteus hoofstuk 5, en ons lees daar so vanaf vers 7, en dan sal hulle sê, kyk hier so wat het Jesus gesê, nou sê, na Matteus 5 vers 17, Matteus hoofstuk 5 vers 17 sê die volgende, hier kom Jesus sy eie woord, hy sê, moet nie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie, ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul, want vir waar ek sê, vir die voordat die hemel en die aarde verby gaan, sal nie een jota of een titelkie van die wet ooit verby gaan, totdat alles gebeur het nie, elkeen dis wat een van die minste van die gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemel, maar elkeen wat het doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemel. Nou, vat hulle die gedeeltekie tot daar, en hulle sê, kyk hier wat het Jesus gesê, daarom moet ons die wet onderhou.
En ek sê, maar dis nie wat Jesus hier gesê het nie. Dis glad nie wat hy hier gesê het nie. En nou het hulle hierdie, wanverstaan vir wat, so jy sê, ons kan maar doen net wat ons wil, en nou kan ons maar bos gaan. Nee, dis ook nie wat ek sê nie. Die illustratie wat ek nou gebruik het van die huwelik, as ek vir my vrou 'n klomp voorwaardes moet stel, en sê, jy sal so maak, jy beter so maak, en jy sal so maak. Hoe lang gaan daar die verhouding hou voor die verhouding gaan versier? Want hoe, en as sy nie die kondities kan nakom nie, dan wat gebeur dan nou? Dan breek sy die huweliksvoorwaardes, en op die einde van die dag, wat gaan met ons huwelik gebeur? Dit gaan skibreek lei. Nou, dit is dieselfde as het kom by God. Toe God die wet gegee het, het hy het gegee vir 'n groep genaamd die Israeliete, en hy het vir Israel gegee, en hy het vir hulle voorwaardes gestel, waarom? Want Israel het kort geval in afgode diens en allerhande ander goeders, en hy het vir hulle streng voorwaardes gestel. Maar, met die Nuwe Testament kom Jesus, hy sê, ek bring aan julle 'n Nuwe Testament, ek bring aan julle 'n Nuwe erfbrief, ek bring aan julle 'n Nuwe verbond, ek bring aan julle iets niets. Nie waar jy God bedien omdat jy moet nie, en verplig is om seker goed te doen nie, maar omdat het hartsak is. As die saak, as ons huwelikse saak nou verander het, en ons trou nou, en sy sê, maar Henko, ek wil vir jou lief wees, omdat ek vir jou lief is, as sy ons iets doen uit liefde uit, dan is ons aan 'n saak. Hoe lang gaan daar die verhouding hou? Jy sê, want jy sê onder 'n verpligting, en jy voel nie die las op jou gesit nie. En dit is dieselfde. God wil hê, ek en jy moet hom lief hê uit ons hart uit, en nie uit 'n verpligting uit nie. En dis waar ek vanmôre 'n bietjie met ons wil praat. Ek wil vanmôre praat oor die funksie van die wet. Ek wil bietjie gaan teaching doen, en ek wil gaan kyk wat het Jesus hier gesê. Toe Jesus nou hier gesê, want mense lees dit vas, dan vers 17. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Sien jy, hy het nie gekom om te ontbind nie. So die wet is nie weg nie. Jy is heeltemal reg. Jesus het nie die wet ontbind nie. Maar hoor eens wat sê hy? Hy sê, ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Hulle mis daai stukkie. Hulle laat daai stukkie uit. Nou wat beteken vervul? As ek vir jou sê iets is vervul, wat beteken die woord vervul? Dit beteken dis klaar, dis afgehandel, dis afgesluit, dis volbetaald. Dit is, jy hoef dit meer te betaal nie. Dis klaar, dis afgehandel, dis vervul. As jy 'n Edgars rekening het, en jy betaal hom klaar, dan sê jy, hierdie rekening is nou vervul, ek het my verpligtinge vervul. Gaan jy aanhou nou om daai Edgars rekening te betaal? Nee, hoekom, want hy is klaar betaal. Nou, toe Jesus hier gesê het, moenie dink ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Hy het die wet ontbind om weg te val, in die sin van, dat die wet net ewesklik het weg is. Nie, die wet is daar, maar ek gaan nou vir jou vertel, wat is die funksie van die wet. Maar, hy het gekom om dit te vervul. Dit beteken, vir die kind van God, wie in Christus is, is die wet betaal. Wat is die wet? As ons gaan kyk, om net vir julle opsomming te geef, die hele wet in die Bybel bevat 613 wette, insluitend in die 10 gebooie. Dis nie net die 10 gebooie nie. Die hele wet bestaan uit 613 gebooie. Nou kom mense, hulle kom baie selektief, en hulle sê nee, maar dis binne net die 10 gebooie onderhou. En dis eintlik waaroor Jesus hier praat. En nou gaan ek dit vir jou wys ook. Hy sê so ver, hy sê ons moet net die 10 gebooie onderhou, nie die res, die ander seremoniële wette en sulke tipe goeders. Maar nou mis hulle eintlik wat Jesus hier gesê het. Hy sê ek het gekom om die wet te ontbind, want onthou Israel, toe hulle aan hulle die wet gegee is aan hulle het 613 wette gehad wat hulle moes in vol staan. Nou kom mense, hulle selektief, hulle sê, soos baie van die geloofsgroepe, soos die Adventiste, die Israel, Visie, die Hebrew Roots, en al die ouens. Nee, maar die 10 gebooie, dit moet jy onderhou, want dit is nou, okay, nou, maar wat van die ander wette dan nou? Nee, maar dit is seremoniële wette, dit is nie, maar jy kan dit nie split nie, want dit is die hele wet. Dit is 'n package deal, jy kan dit nie uit mekaar uithaal nie. En kyk wat sê Jesus hierso. Hy sê, want voorwaar sê ek vir julle, voor die hemel die aarde gekwy gaan, sal nie een jota of titel van die wet ooit verbygaan, totdat alles gebeur het nie. So die wet het 'n funksie. Die wet het 'n spesifieke doel, het 'n spesifieke funksie. En dit gaan nou wees tot en met alles volbring is aan die einde. So ons sien die wet het 'n funksie tot aan die einde, wat hy moet vervul. Maar dan sê Jesus hier, maar ek het dit vervul. Vir wie Jesus die wet vervul? Vir hulle wie in Christus is. Nou gaan hy verder. Nou verwar hulle hierdie versie, want hulle neem hierdie vers heeltemal uit konteks uit.
Hoor wat sê Jesus by die vers 9, hy sê, elkeen dus, wat een van die minste van hierdie gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemel, maar elkeen wat het doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemel. Jesus praat hier van jy moet die wet onderhou nie, hier praat hy van, hierdie mense wat selektief wil wees vir die wette. Een wet is belangriker as 'n ander wet, een wet is groter as 'n ander wet, een wet het meer gesag as 'n ander wet, die 10 gebooie het meer gesag as die ceremoniële wette, of as die ander wette. Hier sê Jesus, elkeen dis wat een van hierdie minste van hierdie gebooie breek. So hulle, die persoon wat die een wat die min van die wette breek, wat die minste geag word, dit is in die hele wet, hy sê, sal die minste genoem word. So nou kom Jakobus, en Jakobus sê nou ietsies, en nou hoor my mooi, ek leer jy nou nie van die onderhouding van die wet, ek leer jy nou die funksie van die wet. En ek leer jy nou verstaan wat Jesus hier gesê. Hou jou plek nou net hier so, ne. Nou as jy nou daar so gaan kyk in Jakobus, die boek van Jakobus, dis daar in die achterkant van jou Bybel, ne. Jakobus hoofstuk 2. Nou Jakobus sê precies dieselfde ding hier so. Hy sê dit net op 'n ander manier. Jakobus hoofstuk 2 in vers 10. Want hulle wat Jesus hier gepraat het, wat hy ons gesê het van wie die minste van hierdie gebooie breek, sal die minste genoem word, en so aan. Kyk nou wat sê Jakobus in Jakobus 2 vers 10. Want wie die hele wet onderhou, nou hy praat van die hele wet, dit is al 600, hy sê, maar in een opsig struikel, het aan almal skuldig geword. So dis, hy sê precies wat Jesus hier gesê het. As jy die hele wet wil onderhou, en jy breek een wet, het jy aan almal skuldig geword. Nou, as jy Jakobus' woorde vat, jy vat Jesus' woorde. Elkeen is het een van die minste van die gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk. Bedoel nou, hy is skuldig aan die hele wet. En hy, maar hy wat elkeen wat doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk. So jy moet die hele volkome wet kan onderhou, volkome kan onderhou, om groot genoem te kan word in die koninkryk van God. Ja, dis bietjie moeilik. So nou kom, nou kan jy eintlik sien wat is die probleem van die wet. En mense wat die wet wil onderhou, kan jy die hele wet onderhou? Want dit sien die 10 gebooie wat gegee was nie. En as die ouens nou wil strei om te praat van, dan gaan nou daai nog antwoord, van ja, ons moet net die 10 gebooie, jy kan nie dit so onderskei nie. Die wet is die wet. Dis die hele systeem. Nou goed, kom ons kyk gou 'n bietjie. Wat is Jesus? Jesus vervul die wet. Hy het gesê, ek het nie gekom om die wet te ontbind nie, maar om het te vervul. Nou, vir wie het Jesus gekom? Hy het in die eerste plek vir die Jode gekom, vir Israel, was hulle Messias, maar hulle het hom verwerp. En hy sê, daarom, omdat hulle hom verwerp het, die Romeine 11, het die genade na die heidene gekom, ons. So ons het die genade ontvang omdat hulle Jesus verwerp het. So vir hom wie in Christus is, hy wat dan sy hart en lewe vir Jesus gee. Want wat doen die wet? Die wet maak ons skuldig dat ons sondaars is. Die probleem wat mense in vandag sê, hulle probeer lewe put uit die wet uit. Hulle probeer lewe soek in die wet. Terwyl die wet nooit gegee was om lewend te maak nie. Die wet het 'n funksie. En daai ek het ons net gesê die wet het 'n funksie. En wat is die funksie van die wet? Die wet se funksie is om dood te maak, om jou te condemn, om jou te veroordeel. Want, as jy dit nie in die gebooie nakom nie, want hy is wat ek gepraat van die huweliks voorbeeld, as jy in die gebooie nakom nie, wat doen jy? Dan is jy skuldig. En wat gebeur? Jy staan skuldig. Jy mag nie steel, kom ons van die 10 gebooie, mag jy steel nie, mag jy egspreek pleeg nie, mag nie begeer nie, mag nie valse getuienis gee nie. Nou goed, nou sê almal, jy moet die wet onderhou, nou vraag gou hierdie vraag, goed, onderhou jy die wet volkome, jy wat dan so die wet wil onderhou? Jy mag nie begeer nie, so jy begeer glad nie in jou leven nie. Jy het nog nooit iets in jou leven begeer nie. Jy mag nie steel nie, jy het nog nooit gesteel nie. Jy mag nie lieg nie. So jy het nog nooit gelieg in jou leven nie. Ek wil sê, hoor jy so daai persoon nog gebore word? Want die enigste wat volmaak was Jesus. So jy wat vir my sê, jy is volkome in die wet, jy wil vir my sê, jy is soos Jesus. So jy wil so graag die wet wil onderhou en wil geregverdig wees deur die wet. Hoeveel maak is jy? Hoeveel maak is jy? So jy is vol, jy het gearriveer, jy is soos Jesus. Kan jy sien wat is die funksie van die wet? Die funksie van die wet, die doel van die wet, was om dood
te maak. Hy was om die mens te condemn. Nou blaai saam na 1 Timoteus, dan gaan ek vir jou wys wat die funksie van die wet. 1 Timoteus 1 vers 8 en 9. So Jesus kom en hy sê, moenie dink dat ek gekom het om die wet te of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Nou dit bedoel hy, daar was van hom geprofeteer. Dis waar die profete van hom kom, dat daar een Messias sou kom, een redder vir die mensdom. En die wet was gegee om die volk in bewaring te hou. Maar, aan wie was die wet gegee? Aan Israel. Die wet was nooit in die rest van die wereld van die heidene gegee nie. Nou ek en jy is beslis nie Israeliet. Ons is ook nie Israeliet. En al is jy Israeliet, jy moet nog steeds tot bekering kom in Jesus Christus. Al dink jy, jy behoort aan een specifieke volk, aan een speciale volk, of whatever, jy moet nog steeds tot bekering kom in Jesus Christus. So die wet baat jou in elk geval niks. Nou, kom ons laatst in 1 Timoteus hoofstuk 8. 1 Timoteus hoofstuk 1 vers 8. 1 Timoteus in die Nieuwe Testament. 1 Timoteus hoofstuk 1. Kom ons lees dan in vers 8. Maar as weet dat die wet goed is as iemand het wettiglik gebruik, en as hy weet dat die wet nie gegee is vir die regverdige nie, maar vir die wettelose, die tugtelose mense, goddelose en sondaars, onheiliges en ongewydes, vadermoordenaars en moedermoordenaars, moordenaars, hoereerdes, sodomiete, mense diewe, leenaars, myn edigtes, en wat daar anders met die gesonde leer in stryd is. So, hier kry ons nou, aan wie is die wet? Hy sê die wet is goed as dit wettiglik gebruik word, in die sin van, soos met Israel wat aan hulle die wet gegee is om geregverdig te word, maar wat loop gepaard met die wetgewing? Offerandes en bloedoffers en al daardie goedes, want as jy die wet gebreek het, moes jy sekere offers gebring. Dan sê jy, ja, maar Jesus het dan dit al. Wel, hoor het jy sê, Jesus was die offer, so wat het hy sê? Ek het dit vervul, ek het dit afgehandel. So, die onderhouding van die wet gaan ons nie vir jou leer gee nie. So, either way, as jy wil redeneer, kan jy nog steeds vir by die punt kom nie. Jy wandel of in die Oud Testament 100% volkome in die wet, of jy wandel in genade in Jesus Christus. Jy kan nie die middenweg vat nie. Dis wat ons doen, confusing the covenants, wat die twee wil vermeng, om saam te loop. Jy kan nie die twee saam sit nie. Nou sê so, ons weet dat die wet goed is, as iemand het wettiglik gebruik, en as hy weet dat die wet nie gegeef is vir die regverdige nie. Nou, wanneer is een mens regverdig? Wanneer die vergewe is van jou sonde? Nou, wat is sonde? Sonde is wetteloosheid. Jy het die wet gebreek, en dan wanneer word jy geregverdig? As daarom met jou sonde gedeel is. So jy het vergifnis ontvang, dan is jy regverdig vir God. Hoe ontvang jy vergifnis? Deur genade, deur geloof van wat Jesus in die kruis gedoen het. So vir die regverdige het hy wat gedoen? Hy het die wet betaal. Hy het dit afgehandel. It's finished. Die wet oordeel nie meer oor die regverdige nie. Maak het sens. Hy is betaal. So die wet gaan jou nie meer, jy gaan nie meer skuldig staan voor God nie. As een sondaar, as een wetsgebroken, wetbreker nie. Want die wet is betaal. Hy sê, die wet is nie gegee vir die regverdige nie, maar vir die wettelose en tugtelose mense. Nou, as ons gaan kyk in die woord van die Here, wat laat een wettelose persoon of een tugtelose persoon een sondaar? Wat sê vir een sondaar dat hy verkeerd is, dat hy in sonde wandel? Die wet. Dis ook om Jesus het nie gekom om die wet te ontbind nie, maar om te vervul. Die wet heers nog steeds oor die sondaar. Maak het sin? Die funksie van die wet is om vir die sondaar te wys hoe verlore hy is. Daarom het Jesus gesê, nie een jota of titel van die wet sal voorbij gaan, totdat alles volbring is, totdat alles afgehandel is. Want aan die einde, waar gaan die sondaars wees? Hulle gaan in die helse vuur gegooi word, en die regverdige gaan met God wees, dan gaan die wet nie meer nodig wees, om oor enige iemand te oordeel nie. Want die wet se onderskei, die funksie van die wet, is om te onderskei, wees regverdig in God, en wees nie. En met die witroon oordeel, as hulle voor die witroon oordeel gaan staan, as jy gelees door die witroon oordeel, hulle wie voor die witroon oordeel gaan staan, hy sê, hoe gaan hulle geoordeel word? Hy sê, die boeke is geopend, en die dooies is geoordeel volgens wat in die boeke opgeskryf is, so al hulle verkeerde dade, al hulle sonde, wat se sonde is dit? Die wet wat hulle gebreek het. So die wet gaan oor die sondaar oordeel. Dis die funksie van die wet. Maar die regverdige wat by God is,
Wat is die veroordeling is daar oor hom? Daar is dus geen veroordeling vir die wie in Christus Jesus is. Hier Romeine 8. Gaan ons naar Romeine 8 toe. So hulle wie geregverdig is in Jesus Christus, wie Jesus aangeneem het as saligmaker, redder en verlosser, wie sy geloof en vertrouwe geplaas is, die volbringde werk van Jesus in die kruis, hoor het sy van hulle, Romeine 8 vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. So hulle wie in Christus is, is losgemaak van die wet. Die wet heers nie meer oor hulle nie. Dit gaan nie oor die onderhouding van die wet, dit gaan oor die, wat is die doel van die wet? Wat is die funksie? Dis wat die mense mis. Die mense wil net al, jy moet die wet onderhou, jy moet die wet onderhou. Hoekom? Wat is die funksie van die wet? Hulle mis die funksie van die wet. Die funksie van die wet is om jou te condemn, is om jou te veroordeel, is om te jou te wys jy is 'n sondaar. Jy mag nie steel nie. Wie van julle het nog nooit gesteel nie? Kom. Kom op die hande, jy het nog nooit gesteel het nie. Jy mag nie leuen vertel nie. Kom. Wie het nog nooit gelieg nie? Jy mag nie begeer nie. Wie het nog nooit begeer nie? Kom. Eer jou vader en jou moeder. Ha? Jy mag nie moord pleeg nie. Wie het nog nie moord gepleeg nie? Kom. Ek het nog nie moord gepleeg. Goed, die woord van die Here sê in Jakobus, as jy jou broeder haat, is jy 'n moordenaar. Het jy iemand gehaat? Ups, nou kom sy agter, oeps, ek het 'n probleem. So kyk, wat doen die wet? Hy veroordeel jou, jy is 'n leenaar, 'n dief, jy mag nie, Jesus sê, as jy na 'n vrou kyk om haar te begeer, het jy reeds in jou hart met haar egbreek gepleeg. So jy is in jou eie, so jy condemn jouself, jy is 'n leenaar, 'n dief, 'n egbreker, 'n moordenaar, jy is 'n gierigaard. Wat is die kans dat jy dan na die ewige lewe sal beerwe? Want jy moet ons nou die wet onderhou. So wat is die kans dat jy die ewige lewe gaan beerwe? Jy ken die laaie heeltemal niks. Heeltemal niks. Kan jy sien hoekom moes Jesus kom? Kan jy sien hoekom moes hy die wet vervul? Want die mens kon nie die wet vervul nie. Want hy sê as jy in een opsig struikel, het jy in almal skuldig geword. So nou wil jy vir jy sê, ek het daarom nie dit gedoen nie. Ek het daarom nie dit gedoen nie. Ja, maar jy het die ander een gedoen. So dit beteken, jy is skuldig aan die hele wet wat jy gebreek het. En as jy aan een skuldig is, dan is jy skuldig, finish en klaar. So nou, wat was dan die nut van die wet in jou lewe dan eintlik? Die wet het jou eintlik laat verlore gaan. Die wet het eintlik jou condemn, laat jy verlore moes gaan. Maar prys die Here, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wie in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kon hê. Hy sê, want wat het Jesus gekom? Hy het gesê, ek kom betaal dit. Ek betaal dit wat jy gebreek, dit wat jy nie kon nie, het ek kom betaal vir jou. En ek het dit afgehandel. Ek het dit kom vervul. Dis tussen van, ek gee jou die kwitansie, ek het jou rekening betaal. Die wet heers nie meer oor jou nie. Bedoelende, hy condemn jou nie meer nie. Daar is dus geen veroordeling vir die wie in Christus Jesus is nie. So daar's nou condemnation. Nou wil ek vra, nou hoekom wil die mense dan nou so roem? Maar jy moet die wet onderhou. Waarvoor wil jy dit onderhou? So, eintlike rede, waar as hulle moet eerlik met hulle self moet wees, die eerlike rede hoekom mense dan wil die wet, so streng is op die wet, is hulle wil 'n vertoning in die vlees maak. Om te wys hulle is holier than thou. Net soos die fariseers, wat die vrou wat in egbreek betrap het, na Jesus toe gebring het en vir hom gesê het, Here, die wet van Moses het gesê, sulke vrouens moet ons stenig. Maar wat sê u? En Jesus het op die grond geskryf, en hy het gesê dat die een wat sonder sonde is, die eerste klip gooi. Nou, die Bybel, ek het al baie dit in die verlede gesê, Jesus, die Bybel sê nie vir ons wat Jesus daar geskryf het, maar ek dink wat hy daar geskryf het is, julle het ook begeer in julle harte om met haar te hoereer, maar julle kon nie, julle is net so skuldig aan hoereerdery as hierdie vrou. En daarom sê hy vir hulle wat sonder sonde is, moet die eerste klip kom gooi. So jy, wat aan sonder die sonde is, jy het presies dieselfde sonde as hierdie vrou in jou hart gedoen. Jy wil haar met 'n klip gooi. Maar wat van jou?
Jy is net so skuldig aan dieselfde sonde. Maar jy wil haar met die klip gooi. So hoekom gooi jy nie met klippe nie? So eindelijk al wat die mense wil gedoen het, hulle wil een vertoning in die vlees hê. Want nou word het een vertoning in die vlees en hulle dink, hulle lewe so heilig. Nou kom ons, beheer is ons by die huweliks ceremonie in begin. As jy God bedien omdat jy geforceer word om hom te dien, wat so oprechte liefde is daar vir hom? As jy God moet, kom ek wist, toe ek klein was, my male het my geforceer om sonnaskool toe te gaan, en kerk toe te gaan, weet jy wat? Ek het gehad soos met die passie. Wat was die net, hoekom het ek sonnaskool toe gaan? Vir wat? Ek het dit nooit verstaan nie. Toordat ek die Here lief gehad het, en lief gekry het, toe wil ek meer van die Here leer. Jy sien, dit is die funksie van die wet. Die funksie van die wet was om te kon. So Jesus het gewaand, ek het gekom om die wet om te ontbind, bedoelende. Die wet gaan daar wees tot aan die einde. Gaan die wet systeem daar wees, die wetstelsel gaan daar wees. Want die wet se funksie is om te oordeel oor die sondaar. Want die sondaar moet besef ek is verlore. En die enigste manier die sondaar besef ek is verlore, is om te besef, maar luister, ek het die wet gebreek. So die wet en die profete is vervul, dis afgehandel in Christus vir die wie in Christus is. Nou, wat sê Galasiërs 3? Blaai gesaam met na Galasiërs toe. Galasiërs hoofstuk 3. Weet jy, wat vir my so interessant is, baie van die geloofsgroepen wil die mense so een juk op hulle plaas. Want, kom ek vir jou garantie, jy kan probeer soos wat jy wil. En ek challenge elke ou wat so preek, jy moet die wet onderhou. Ek daag jou uit, openlik, op openbare media. Kom vertel vir ons hoe volkome wandel jy in die wet. Kom vertel het vir ons, kom wys vir ons hoe. Hoe volkome wandel jy daarin? Sorry, want ek wil vir jou sê, jy lieg. Want jy wat in een wet struikel, het aan die hele wet skuldig geword. En ek gaan nou een paar vraagies vraag oor hierdie story. Nou, as ons gaan kyk in Galasiërs hoofstuk 3. Hoor het sê die woord van die Here in Galasiërs hoofstuk 3? Galasiërs hoofstuk 3. Kom ons aan les, hy sê, nou praat skryf Paulus aan Galasië, want in Galasië wat gebeur het, is daar het mense gekom en aan die volk gesê, dat hulle weer met terugkeer na hulle Hebreeuse wortels. Hulle weer terugkeer na die Jodendom. In Galasië was het Jode wat tot bekering gekom het in Jesus, en toe kom daar false teachers in wat vir hulle sê, maar nee, julle moet weer teruggaan, julle moet julle weer laat besny, en julle moet al die dinge doen. Nou hoor wat sê Paulus vir hulle daar so. O onverstandige Galasiërs, is dan Galasiërs 3 vers 1. O onverstandige Galasiërs, wie het julle betower? Nou daai betower, as jy gaan kyk in die Grieks, eintlik weet julle beheks. Hy sê, om die waarheid nie gehoorsaam te wees, julle vir wie se o Jesus Christus afgeskilder is, as onder julle gekruisig. Dit wil ek alleen van julle weet, het julle die gees ontvang, dis die Heilige Gees, uit die werke van die wet, of uit die prediking van die geloof? Hoe het jy die Heilige Gees ontvang? Deur 100% die wet te onderhou, of deur geloof in Jesus Christus sy volbringde werk? As jylle so onverstandig, nadat jylle met die geest begin het, eindig jylle nou met die vlees. So hy sê, jylle wandel in die geest, maar nou wil jylle terugvoeter in die vlees in. So hy sê, jylle wil een vleeslike vertoning maak. Het jylle verniet so baie geluid, maar net verniet was. Hy wat jylle dan die geest verleen en kracht onder jylle werk, doen hy dit uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof. So al die gaves van die Heilige Geest, kom dit uit die prediking van die geloof vir die werke van die wet uit. Dan gaan hy so verder af, hy praat hier vir die van Abraham, maar kyk hier, hy sê vers 10, hy sê, want allemaal wat uit die werke van die wet is, is onder die vloek. Nou wat is die vloek is dit? Die vloek van die wet. Allemaal wat uit die werke van die wet is, is onder die vloek van die wet. So allemaal wat hy weet, wat wil sê, maar jy moet dit so, jy moet so doen vir jou redding, jy moet so, hy sê, jy sit een lastpos op jouself, jy sit een lastpos wat jy gaan nie kan onderhou nie, en jy gaan jouself onder veroordeling bring, want nou sondig jy en jy struikel in een wet, wat gebeur nou? Nou plaas jouself onder condemnation, en op die einde van die dag, dan gaan jy gaan moeg raak om die pad te stap. The more you're gonna try, the more you're gonna die. En jy gaan moeg raak om die pad te stap. Want jy gaan achterkom, ek kan nie. Ek wil vir julle sê, ek weet nie wie van julle nie, ne. Maar wie van jou het al so probeer, en dan sê, maar ek krijg nie recht nie. Ek misluk elke keer, hoekom? Want jy doen het uit die vlees uit. Jy probeer een vleeslike vertoning maak.
Hy gesê vervloek is, hy sê wat ons geskryf, vervloek is elke wat, wat vervloek is hy, wat nie bly by alles wat in die wet geskryf is in die boek van die wet om het te doen nie. Nou dit is wat Moses gesê het. Moses het gesê, vervloek is elke wat nie in die wet bly nie. En dat niemand onder die wet, kyk hier, laat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik, want die regverdige sal uit die geloof lewe. Daar sê dat Jesus het vir God kyk nie na hoe jy die wet geonderhou het nie. Hy kyk nie hoe jy die wet geonderhou nie, hy kyk of is jy geregverdig in Christus. Hy gevaar, hy sê, maar die wet is nie die geloof nie, maar die mens wat die dinge doen sal daardoor lewe. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons een vloek te word. Kan jy sê, nou, hy het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons een vloek te word. Hy het het vervul, hy het het betaal. Hy sê, want daar is hy vervloek is elke wat aan die houtang, so dat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, dat ons die belofte van die geest die geloof kan ontvang. Prys die Here daarvoor, ne. Ek wil graag vir julle nog een gedeeltje lees daar. Kom ons lees daar so, vers 22. Maar die skrif het alles ingesluit onder die sonde, so dat die belofte uit die geloof in Jesus Christus aan die gelowiges gegee kon word. Maar voor die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof, wat geopenbaar sal word. So hy sê die wet was gegee, net vir 'n tydelike tydperk, om ons in bewaring te hou, totdat die geloof sou kom. Hy sê, die wet was dus ons tugmeester na Christus toe. Wat is 'n tugmeester? Hy slaat vir jou. So die wet was dus ons tugmeester na Christus toe. Bedoelende, die wet het vir ons gewys, omdat ons die wet gebreek het, hoe nodig ons 'n redder het. Hoe nodig ons 'n saligmaker het. Hoe nodig ons genade het. Hy sê, die wet was dus ons tugmeester na Christus toe, so dat ons regverdig kan word uit die geloof. Maar nou dat die geloof gekom het, is ons nie meer onder 'n tugmeester nie. Hoe duidelik wil jy dit hê? Nou dat jy geloof gekom het, is ons nie meer onder 'n tugmeester nie. As jy die wet wil onderhou, gaan jy dit vir jouself onderhou. As jy daai ding van, ja, jy moet, vir wie gaan jy dit doen? Nie om God te please nie, dis 'n vertoning in die vlees. Hy sê, want jy is allemaal kinders van God, deur die geloof in Christus Jesus, want jy is allemaal wat in Christus gedoop is, jy is met Christus beklee. Nou, kom ons by die punt, en sê hulle, maar dit beteken dan, gaan jy nou bos, gaan jy sonde. Dit is net, ek wil eigenlijk sê, is een dwaas wat so redeneer. Want as jy in een huwelik intree, en jy is lief vir jou vrou, dan gaan jy mos nou, oh, dit is getrouwd met my vrou, en ons is, daar is die condities in hierdie huwelik nie, nou gaan ek bos gaan, nou gaan ek rondloop, nou gaan ek parties aan my pelle, nou gaan ek haar sleg sê, nou gaan ek haar mishandel, nou gaan ek al die dinge doen, want ek mag mos, ek is mos nie onder een verpligting nie, ek het mos nie condities nie. Dis hoe jy redeneer, wat die redenasie het. Dis een dom redenasie, omdat ek my vrou lief het, gaan ek haar respecteer, omdat ek my vrou lief het, gaan ek mos hier rondloop nie, gaan ek my hart en lewe vir hom ons gee, gaan ek haar reg behandel, maak het sin. Want wat sê die woord vir die van ons, gaan na Hebreërs toe, Hebreërs 8. Jy sien, as God wil hê, ons moet hom dien uit 'n rein hart uit, met 'n rein hart. En omdat ek God lief het, weet ek mos te luister hier, ek wil nie God se hart breek, ek wil mos nie teen God kom nie. So as ek mos nou Jesus in my lewe het, en hy het my vrygemaak van die sonde, waarom gaan ek weer terugdraai en daarin wandel? Ek gaan nie die wet onderhou, omdat ek die wet moet onderhou nie. Ek gaan die dinge van die wet nie doen nie, omrede ek God lief het. Nee, gaan nie oor die onderhouding van die wet nie, want ek hoef nie die wet te onderhou om geregverdig te wees by God, want ek is geregverdig deur Christus. Maar ek gaan die dinge van die wet doen, of nakom, of nie, ek hoop het maak sense dat ek probeer sê, nie omdat ek om onder verpligting staan om het te doen nie, maar omdat ek God lief het. Nou kom het daar so by, nou sê, so, jy gaan nog steeds die wet onderhou. Nee, jy verstaan my verkeerd. Gaan nie oor die onderhouding van die wet nie. Dis wat ek ons gepraat van die huweliksvoorwaardes. Dis 'n hartsaak. Kyk hier so wat sê die woord vir die Here vir ons daar in Hebreërs 8 in vers 10. Want dit is die verbond
Na die dag sal, wat ek, na die dag sal sluit in die huis van Israël spreek Here, ek sal my wette in hulle verstand gee, en het op hulle hart skrywe, en ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my volk wees. Ek gee hulle verstand in hulle hart, so, my gesonde verstand sê vir my, as ek gaan rondslaap, gaan ek teen Godse woord gaan, gaan ek uitskry, sal ek doodgaan. My gesonde verstand sê vir my, as ek gaan steel, gaan die politie my vang, gaan ek tronk toe gaan. En my hart sê vir my, was ek het verkeerd gedoen het, ek gaan sleg voel daar oor, ek gaan onder condemnation, ek gaan weet, ek het gesondig teenoor die Here, en ek het Godse hart gebreek. En ek het die offer wat hy vir my gegee het gesmaak, omdat ek wil aanhou wandel in die sonde. Dit word, dit is een saak van verstand en een saak van gewete. Dit is nie meer een ding van een verpligting nie. As ek moest nou, ek het my vrou stil in huwelik, as ek moest nou my vrou sleg behandel, hoe voel ek in my hart? Sleg. En my verstand sê vir my enkel, jy het verkeerd opgetree. Van dis die hoe dit moet wees nie. En my hart sê vir my, jy het lelik gemaakt in haar. Gaan maak het reg. Ek doe dit nie omdat ek het moet doen nie. En omdat ek onder verpligting staan om het te doen nie. Ek doe dit omdat het een hartsaak geword het. Ek gaan nie steel nie. Ek gaan nie egbreek pleeg nie. Ek gaan nie leens vertel nie. Ek gaan nie hierdie goeders doen nie. Ek gaan nie moord pleeg nie. Ek gaan nie haat nie. Ek gaan nie al die goeders doen nie. Hoekom? Want Jesus het my prys betaal en ek dien God met my hart. En omdat ek hom lief het, gaan ek nie die dinge doen nie. Dit gaan nie oor die onderhouding van die wet nie. Dit is een natuurlijke reaksie uit my liefde en vanuit my liefde en verhouding met die Here. En dit is wat God behaag. Wanneer het nie een gedwonge saak is nie. Hebreërs 10 vers 16 sê precies dieselfde. Julle moet 'n bietjie Hebreërs 9:10 gaan lees by die huis. Vers 16, want nadat hy tevore gesê het, dit is die verbond dat ek het hulle gesluit en nie daar spreek, Here Vader, ek sal my wette gee in hulle hart, en hulle verstand sal ek het inskrywe, en aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie, want daar nou, waar daar nou vergifnis van hierdie dinge is, is daar geen offer meer vir die sonde nie. So wat sê hy, dit is vervul, dit is afgehandel, want wat het Jesus gedoen, gaan lees as jy die hele Hebreërs 10 gelees, Jesus het die volmaakte offer gebring, hy het betaal dit wat die wet vereis het, dit wat die wet vereis het, want hierdie ouders wat sê, jy moet die wet onderhou, goed, bring jy nog offers? Bring jy nog offers? Want as jy die wet wil onderhou, dan moet jy nog offers bring, soos die oude testament bepaal, ja maar Jesus het dan die offer gebring, nee maar dan verstaan ek jy bestaan nie, jy kan nie brood aan al die kante geboter kry nie, jy het of Jesus wat het vervul het, of jy moet self die offers bring daarvoor. Dis wat is om confusing the covenants. Jy kan nie die ou verbond wil hebben die Nieuwe Testament se vervullings nie. Die beginsel is dit, jy het of die Nieuwe Testament of jy het om nie. Nou wil ek eigenlijk een paar vraagjes gevra. Kom ons gestel nou, vir al die ouders wat so aandring, jy moet die wet onderhou en al die boegeters. Goed, net een paar vraagjes. Kijk, die hele woord is door God ingegee, en die lering is nodig vir lering en terechtwijzing, al die goed. Maar, daar is twee testamente in ons Bijbel, een oud testament en een nieuwe testament. Nou, wat is een testament? Dit is een erfbrief. As ek is ongetrouwd en ek stel een testament op en ek sê my ma en my pa met al my goed erf as ek die dag doodgaan, dis my testament, as ek die dag doodgaan wie gaan my goed erf, my ma en my pa. Maar nou trouw ek en ek sê nie, ek wil een nieuwe testament opstel en ek sê my vrou en my kinders met my goed erf. Nou gaan ek dood, dan kom my ma en my pa met hulle briefie en my vrou en my kinders kom met hulle briefie, wie gaan erf? My vrou en kinders, hoekom, wat is die testament is geldig? Die nieuwe testament, die selfde in ons Bijbel, die ou erfbrief, die nieuwe erfbrief. Ou testament, nieuwe testament, ne? Nou goed, nou kom ons by die Nieuwe Testament. En nou wil ek hierdie vraag vra. Voor al die ouds wat is so aandring op die wet, wat so geonderhoumend word. As ek die Nieuwe Testament alleenlik lees, kom ek sê, ek weet niks van die Bijbel af, ek weet niks van godsdienst af, ek weet niks. Ek het net die Nieuwe Testament ontvang. En ek lees die Nieuwe Testament. Gaan ek die wet onderhou? Gaan ek onder die verpligting staan om te sê, maar ek moet die wet onderhou? Vir my redding. So nou, as dit nie in die Nieuwe Testament is nie, waar kom hulle dan aan? Nou wil ek nog een vraagje vraag vir die ouders wat so in die Nieuwe Testament
vra, is welke persoon gesit onderhou jy die wet volkome? Al 613. Jy kan nie net onderskei nie. En as jy sê nie, maar ons moet net die 10 gebooie onderhou. Goed, bly saam in 2 Korintiërs toe. 2 Korintiërs hoofstuk 3. Jy wil dus so aandring nou op dit. 2 Korintiërs hoofstuk 3. Dan gaan ons jou antwoord daar kry. Dan moet jy nou vir my, dan moet jy nou vir my antwoord hierop gee. Is jy daar? Ons lees al af vanaf vers 7. En as die bediening van die dood, met letters op klippe gegraveer, dat is opgegedaan, hy noem iets hier so na die bediening van die dood. Hoor mooi, die bediening van die dood, met letters op klippe gegraveer. Wat die letters was op klippe gegraveer? So waarvan praat hy hier? En wat noem hy dit? Die bediening van die dood. Maar ek dacht, ons gaan lewe vind in die wet. Huh? As die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer, in heerlikheid was, so rekenis wat Israel nie ook opvestig by aangesig van Moses nie, vanweer die heerlikheid van sy aangesig wat toch moes vergaan. So hy sê, as dit werkelijk in heerlikheid was, en het moes toch vergaan, maar nou sê die kinders van Israel nie, hierdie ding moes vergaan nie, hoeveel te meer sal die bediening van die geest dan nie in heerlikheid wees nie? Nou kan ons twee bedienings, die bediening van die geest en die bediening van die dood. Hy sê, as hierdie in heerlikheid was, dan sal die kinders van Israel sê, hierdie ding moes vergaan nie. Maar hierdie bediening van die dood moes vergaan. Hy sê, so dat die bediening van die geest in meer heerlikheid sal wees. So wat is die bediening van die geest? Die Nieuwe Testament. Die vervulling van Jesus Christus. Hy sê, hoeveel te meer sal die bediening van die geest dan in heerlikheid wees nie? Want as die bediening wat veroordeel heerlikheid was, wat is bediening veroordeel ons? Jy mag nie steel nie, want dan gaan jy held nie. Mag jy echt briepie gaan, want dan gaan jy held nie. Wat is bediening veroordeel ons? Die wet. Hy sê, as die bediening wat veroordeel heerlikheid was, veel meer is die bediening wat regverdig maak, oorvloedig in heerlikheid. Wat die bediening maak is regverdig? Die bediening van die geest. So hy sê, hierdie ene is in veel meer heerlikheid as hierdie bediening wat ons dan regverdig maak. Hy sê, want wat verheerlik was, is ook in hierdie geval nie verheerlik nie, vanwe die alles oortreffende heerlikheid. So wat verheerlik was, die wet, is in hierdie geval nie meer verheerlik nie, vanweer die alles oortreffende heerlikheid. Daar is die hele Nieuwe Testament ontgekom, hy sê, want as wat moes vergaan, en wat moes vergaan het ons nou gelees, die bediening van die dood, as wat moes vergaan met heerlikheid was, veel meer is wat moet bly in heerlikheid. Terwyl ons dan sodanige hoop het, gebruik ons baie vrymoedigheid, nie soos Moses die wat 'n bedekking oor sy aangesig gesig het, so die kinders van Israel nie ook opvestig op die einde van wat moes vergaan nie. Maar hulle sinne is verhard, wat tot vandag toe bly by die lesing, nou die woordkie lesing is eintlik die woordkie lering, van die Ou Testament, dieselfde bedekking sonder dat het opgelig word, die bedekking wat in Christus vernietig word. Ja, tot vandag toe wanneer Moses gelees word, nou wat is die boeke van Moses? Die Torah. Ja, tot vandag toe wanneer Moses gelees word, let daar 'n bedekking oor hulle hart. Kan jy sien? 'N bedekking oor die hart. Maar wanneer hulle tot die Here bekeer is, word die bedekking weggeneem. Die Here is die Gees en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. So hier sê vir ons, hulle wat nogal bly by die lering van die Ou Testament, hulle het 'n bedekking oor die hart. Hulle sien nie dat het gaan oor 'n hartsaak nie. Hulle sien nie die vervulling van die wet is 'n hartsaak nie. Dat God die wet op ons hart gegee het. Dat het nie meer 'n ding word van ek moet nie. Dis Here, omdat ek jy lief het. Dit word nou 'n hartsaak. Nou wil ek vra, so as ek die Nuwe Testament gaan lees, gaan ek dan die wet onderhou? Want ons vind daai lesing in die Nuwe Testament nie. Dan wil ek ook graag weet, waar in die Nuwe Testament word die onderhouding van die Sabbat geleer? As ek die Nuwe Testament gaan lees, waar lees ek van die onderhouding, die wet van die onderhouding van die Sabbat? Ek vraag al gedaai ene. En dan wil ek nog een vraag vra, hoekom is daar geen voorbeeld in die Nieuwe Testament waar die apostels die Sabbat onderhou het na die hemelvaart van Jesus nie? Kan julle vir my daai antwoord?
Nou wil ek ook nog vir hierdie vraag vraag, want dan kom ons met baie die teachings van ons, van die begin af het God gegeef. Was die wet in die Sabbat gegeef voor Moses? Dink mooi. Dink mooi. Was die wet in die Sabbat gegeef voor Moses? Want hulle kom, omdat God was die sewende dag ingestel het, dan moet het, het God die Sabbat ingestel voor die wet? Was daar een Sabbat voor die wet? Dink mooi. Nee. Wanneer was die Sabbat ingestel? Met die wet. Met Moses. Dit was nie ingestel van die begin af nie. So welkom hier ons aan die leerstellings. Wat sy leerstellings maak oor hierdie goed? Julle moet bietjie my lesing gaan kyk oor die Sabbat wat ek gedoen het. Hy is op YouTube. Nou wil ek enigszins sê, vind jy enigszins, iewerste in die woord van die Here, in die Nieuwe Testament, vind jy enigszins lewe en oorwinning in die wet? In die Nieuwe Testament, wat vind jy daar? Nou, waarom wil mense hulle self onder die juk bring? Om terug te val na Hebrew roots en heilige naambewegings en soos die Israel visie en al die goeders. Wat doen jy eintlik? Kan ek vir jou sê, wat doen jy? Ga na Galasiërs toe. Galasiërs hoofstuk 5. Nou, ek wil eers vir julle gister gaan lees Galasiërs hoofstuk 4. Wat het Jesus gedoen? Dit sluit nou aan by Matteus, waar hy gesê het, Jesus gekom om die wet te vervul. Het ons nie gekom om te ontbind nie. En gekom om te ontvul. Weet jy wat is interessant vir die wet en profete? Die wet en profete kry ons reg deur die Bybel. Waar die profete geprofeteer het tot op Jesus om te sê daar gaan een Messias kom en die wet was gegee tot dat hy sou kom. Nou interessant vir die wet en profete, op die berg van verheerliking, wie dan Jesus verskyn? Moses en Elia. Wat een voorbeeld was van die wet en profete. Want wat sy Jesus gedoen het, hy sy die wet en profete vervul het. Na? Nou interessant, nou net of julle te bewys van die Jode as of titel van die wet sal nie voorbij gaan nie. Tijdens die groot, die 7 jaar van verdrukking, in die groot verdrukking, gaan daar twee getuies optree. En daar die twee getuies is wie? Moses en Elia. En wat gaan, waar verstaan hulle? Die wet en profete, vir die sondaar, die ongerede, wat gaan oor hulle oordeel? Die wet en profete. Net vir interessant, maar waar is die wie geregverdig word in Christus? By die Here. Kan jy dit sien? Die wet is gegee vir die sondaar. Galasiërs 4, en ons lees daar vanaf vers 4. Maar hoekom het Jesus dan nou geleer ons met die wet onderhou? Maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. Jesus moes self die wet onderhou, want hy was gebore onder die wet. Maar waarom het hulle hom gekruisig? Waarom het hulle hom gekruisig? Want hy het teen na julle establishment gekom. Tondui het toe daar in die veld geloop het, ek self om, hoekom loop julle disciples daar op die Sabbat, hoekom werk op die Sabbat, en sê, die Sabbat is geskep vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie. En dan sê hy daar so duidelijk vir ons in Johannes, dat Jesus het die Sabbat gebreek, hy het om wou gekruisig het, omdat hy die Sabbat gebreek het. Interessant. Nou kan jy in Galasiërs 5, kyk wat sê vers 1, staan dan vast in die vryheid waarmee Christus ons vry gemaak het, en laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. Hy wil sê, jy moet die wet onderhou, om gered te word. Wat doen jy? Jy laai jou juk op jouself. Want jy gaan, hoe meer jy gaan traai, hoe minder gaan jy reg kry. Hoe meer jy gaan probeer om heilig te wees, in die sin van, hoe meer jy self uit gaan probeer om heilig te wees, hoe minder gaan jy reg kry. Hoe gaan jy reg kry om heiligmaking te lewe? Deur die krag van die Heilige Gees. Deur jou geloof en vertroue in die volbringde werk van Christus te hou, en deur die krag van die Heilige Gees en gehoorsaamheid in die leiding van die Heilige Gees. En dis die oorwinning gaan kry oor sonde. Dis die oorwinning gaan kry, dis die heiligmaking gaan lewe. Gelees in Romeine 6. Deur gehoorsaamheid, gehoorsaamheid lei na geregtigheid, geregtigheid na heiligmaking, en heiligmaking uiteindelik die ewige lewe. Nie uit jou eie krag,
uit nie, want as jy uit jouself uit gaan probeer, gaan jy val. En wat doen die wet? Die wet wil eintlik vir jou, wil eintlik, dit het ons net gesê, hulle wil roem in hulle eie werke. En daarom kan nie een mens die wet onderhou nie, want die wet is so gedesign dat nie een mens dit kan onderhou nie. Daarom het ons genade van God nodig om ons te dra. Hy gaan dan verder, hy sê, kyk, ek Paulus sê vir dat jy julle laat besluit. Dit beteken as julle weer wil terugval na die ou rituele toe, na die ou dinge toe, na die ou goeders toe. Christus vir dit tot geen nut sal wees nie. As jy dan regverdig wil word deur die wet, hoekom het jy Jesus nodig? Ek vra die vraag, hoekom gebruik jy nagmaal? As jy die wet wil onderhou, en deur die wet geregverdig wil word, hoekom gebruik jy nagmaal? Dit maak mos nie sens nie. Hy sê, ek betuig het weer aan elke mens wat hom laat besny, dat hy onder verpligting is om die hele wet te onderhou. So, daar is die ding van, jy kan selectief wees, uit wat die wetjies jy wil onderhou nie. As jy geregverdig wil word, jy weet, moet jy die hele wet onderhou, volkome, soos wat God ingestel het in die Ou Testament. 100% volkome. Maar nou jy nog steeds een probleem. Ons het gelees in Galasiërs waar hy gesê, dat deur die wet word niemand by God geregverdig nie. So, al onderhou jy die wet volkome, gaan jy nog steeds Jesus nodig om jou sonde vir jou te moet betaal. Want Jesus het in die Nuwe Testament ingestel. En hy gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand gaan die Vader behalwe deur my nie. Dit is ook om Jesus geteach het, en dit is ook om hulle geteach het in Handelinge, hoekom die apostels, onder andere Petrus in Handelinge 2 vers 38, toe hulle mense gedoop het, hoekom hy gesê, laat julle doop in die naam van Jesus Christus, tot vergeving van julle sondes. Want hulle moes die wetsysteem aflewe, want onthou die Jode glo nie die drie eenheid van God nie. Hulle glo God is een. Hulle glo nie Jesus is God nie. Hulle glo ook nie die werking van die Heilige Gees nie. Nou is hulle gedoop geword in die naam van Jesus om te wys, hulle aanvaar Jesus, hulle saligmaker en redder verlosser. Hulle glo in God die Vader deur die Seun met die krag van die Heilige Gees. So hulle is gedoop geword, hulle is gewys dat hulle leer die wetsysteem af. En hulle behoort aan Jesus. So nou kan jy nou sal stry in die Christene, onder wie se naam het ons gedoop word, in die naam van Jesus of die 3-1, jy doop nou in titels. Nee, jy verstaan het heeltemaal verkeerd. Ons glo die 3-1 God, Vader, Seun en Heilige Gees. Jesus het geleer, dubbel in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Ons glo God die Vader deur die Seun met die krag van die Heilige Gees. Die Jode het nie in die Seun geglo nie. Daarom is hulle gedoop geword in die naam van Jesus, om te wys hulle glo in die Seun. Maak het sens. Gaan kyk hier my lesing van die drie bedelings. Daai was nie van toepassing om wie se naam ons nou. Dit gaan oor die Jode wat hulle rug moes draai op die wetsysteem om te weet, maar luister, ek aanvaar Jesus, ek herken Jesus as God. Want die Vader die Seun is een. Nou gaan hy verder hierop. Hulle is verplig om die hele wet te onderhou. Kyk hier wat sê vers 4. Julle wat geregverdig wil wees deur die wet is losgemaak van Christus. Jy het van die genade verval. As jy van genade verval, waartoe gaan jy? Jy is condemned, hel toe, onmiddellik. Hoor het sê, jy wat geregverdig wil wees deur die wet, is losgemaak van Christus. Hy sê, hoekom het jy Jesus dan in nodig? Dan wil jy ons nie Jesus sê nie. Dan jy nie Jesus sê nie. Jy wat geregverdig word deur die wet, is losgemaak van Jesus. En dan sê hy, en jy het van genade verval. So hierdie ouens wat jy teach, maar jy moet die Sabbat en die wet en die hoe. Wat sê die woord van hierdie? Jy is eigenlijk bezig met een baie gevaarlike ding. Jy wat jou redding gaan soek in die wet, jy wat jou redding soek op jouself, in jouself en uit jouself uit, oor hoe regverdig jy is. Uit jouself uit. Wat sê hy so? Jy het van genade verval, jy is losgemaak van Christus. Salig is hy wat weet hoe afhankelijk hy van God is. Hy wie die Seun het, het die lewe. Hy wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Jy kan nie wil sê, maar ek moet die wet, ek moet ek, dis wat ek vir sê, ek kan nie insien, as jy die Nuwe Testament lees, ek wil vir allemaal sê wat confused is, wat hulle die mekaar geraak met die Hebrew roots, en heilige naam beweging, en Israel visie en al goed, los bykie, vat dit bykie die Nieuwe Testament, vorm het bykie jou brein, gaan lees van die boek van Romeine af, van die boek van Romeine tot en met Philemon, dan gaan lees jy die boeken, dan kom jy terug en sê vir my, waar sien jy,
enigstens iets wat hulle leer van die Hebrew roots in die boeken. En wat leer die boeken jou? Want die boeken van Romeine tot en met Filemon leer ons die wandeling in Christus. Leer ons hoe God wil hê ons moet wandel. En hoe ons redding bepaal word. En dan kom je terug en met hulle sê vir my, waar het jy al die goeders gesien waarvan hulle praat? Dan gaan die achter en dan sê my enkel, wat van die rest van die Bijbel? Ja, onthou die rest van die Bijbel is gegeven, is nuttig tot lering, tot verlegge en tot al die goeders. Maar die fondatie van ons geloof is daarin vast. Ons, dis die Nieuwe Testament waarin ons geloof. Jy sien, jy kan trouw tot jy blauw is. Die wet kan jou nie red nie. Jy het Jesus nodig. Kijk wat sê hy vers 10. Ek vertrouw van julle in die Here dat julle nie anders sal dink nie, maar die een wat julle in die war bring, sal die oordeel dra, wie dit ook al mag wees. Hulle het God so oordeel oor hulle, wat hy goed is teach. En nou kan jy gelees in Galasiërs 5, daar vers 17, kan jy gaan aflees van die werke van die vlees en al die type goeders. Kijk wat sê daar in Galasiërs 6 vers 8. Hy wat in sy vlees saai, sal uit die vlees verderf maai. Maar hy wat in die gees saai, sal in die gees die ewige lewe maai. Hy praat van die vlees, daai wat as jy dit uit jouself uit wil reg kry, as jy jou redding uit jouself uit soek, hy sê jy gaan die verderf maai. Maar as jy jou redding kry in Christus, deur die gees, sal jy die ewige lewe maai. Kijk vers 12. Almal wat een mooie vertoning in die vlees wil maak, die dwing julle om julle te laat besny, niet om nie ter wille van die kruis van Jesus vervolg te word nie. So hy sê, die wat een vertoning in die vlees wil maak, hulle dwing julle om die wet te moet onderhou. En kyk wat sê in vers 13, want hulle ook wat besny word, hou self die wet nie, maar hulle wil hê dat julle besny moet word, sodat hulle in julle vlees kan roem. Maar wat my betref mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Heer Jesus Christus, dat wie die wereld vir my gekruisig is en ek vir die wereld. Want in Christus het nog die besnijdenis, nog die onbesnijdenis enige kracht, maar een nieuwe skepsel. Hier kruis die ding wat hy sê, sin van, die kruis was genoeg. Die volbringde werk van Jesus aan die kruis was genoeg. Hy het het volbring wat ek en jy nie kon nie. Al wat ek en jy het is deur genade, wat hy aan ons skenk. Deur genade is ons gered, nie uit ons werke nie. Dit is een gawe van God, zodat niemand mag roem nie. Die wet is vervul in Christus. Ons kan die redding kry. Nou, dan kon jy mense sê, dan wil jy vir sy moet bos gaan. Nee. Wat het ons net gesê, dis een hartsaak. Ek dien die Here omdat ek hom lief het. Sy gebooie is op my hart geskryf. Toe weet my Here, omdat ek jy lief het, wil ek jy nie seer maak. Wil ek nie die dinge gaan doen nie. Ek is nie gedwing nie. Dit is ook nie vir my een las om het te onderhou nie. As jy daar iemand kom, ek sê vir, jy moet, wat is een las laai op die persoon? Maar nou is ons vrygemaak van die las. Wie dit is nie vir my een las om God te dien nie. Dit is nie vir my een las nie. Dit is nie vir my moeilik nie. Daarom sê hy, lig is sy las en sag is sy juk. Want hy wat God in sy hart uitdien, vir hom is dit nie een las en een juk nie. Vir hom is dit nie moeilik nie. Want my hart is by hom. Jy is in jou huwelik en is nie vir jou moeilik die hoekom, want jou hart is daarin. Die oomblik is jou hart uit die huwelik uit is, dis wanneer het moeilik raak. Dis wanneer al krake kom, dis wanneer al probleme kom in die huwelik. Dien God met een rein hart. En ek sluit af vanmorgen met die versie wat baie, baie bekend is. En ek het ons nou, ek het nou gekwoteer, maar ek gaan het net vir ons lees in Efesiërs 2. Efesiërs hoofstuk 2. Dan vers 8 en vers 9. Want uit genade is julle gered. Deur die geloof en dit nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God. Nie uit die werke nie. Sodat niemand mag roem nie. Jy sien, maar wat doen die fariseers? En wat doen hulle wat die wet so? Hulle roem so in hulle self. Ek is so volmaak.
Romeine sê vir ons 3 vers 3, ons allemaal het gesondig en het ontbreek ons aan die heerlijkheid van God. So, en nou ons weet hoe afhankelijk ons van God is, want ons is afhankelijk van genade. Wat is die functie van die wet? Die functie was gegee om die sondaar te tug na Christus toe. Om vir die sondaar te wys, het Jesus nodig. As ek na jou toe kom en vir jou sê, jy het gesteel, jy het gelieg, jy het al die goeds genoem, en die loon daarvoor is die dood, want die loon van die sonde is die dood. En is die verderf. Wat gee jy vir my sê, Henko, is daar een manier hoe ek dan die ewige lewe kan beerwe? Ja, Jesus Christus. Kan jy sien, die wet is ons tugmeester na Christus toe. Die wet maak ons dood, sodat ons Jesus moet aanneem, as ons redder, saligmaker en verlosser. Amen. Vader, baie, baie dankie vanmôre vir hierdie woord. Here, ek hoop dat hierdie woord harte sal seën en sal aanraak. En ek bid vanmôre dat harte sal hoor en sal snap en verstaan wat het beteken, Here. Dankie, Here, vir u genade. Dankie, Here, dat u ons kom red het. Nie uit ons werk nie, maar Here, omdat u ons lief gehad het, en dat u ons u offer gegee het. Vader, help ons die kracht van die Heilige Gees om heiligmaking te lewe, en om vir u te lewe, my God. En dankie, Here, dat u vir ons volbring het wat ons nie kon nie. Dankie, Here, dat u ons losgemaak het van die vloek van die sonde en die dood, en u ons een nieuwe lewe gegee het in Christus. Ek bid vanmôre, Heilige Gees, dat u die napreker van hierdie woord sal wees, en dat die woord op harte geskryf en geseën sal word. En ek bid het vanmôre in Jesus naam. Amen. Ek wil vir julle een teksvers sê, net nogal gaan nog lees dat by my opkom. Wat ek gaan net vir julle wil sê. Vir jy wat nou so graag aan nou oor die wet. Ek wil net vir jou hoor wat sê die woord van die Here vir jou. En dit is die harde saak van die saai van die saak. En jy moet mooi hoor wat sê die woord van die Here. Romeine 2 vers 14. Wanneer die heidene, wat geen wet het nie, so die wet was nooit in die heidene gegeen, ek heb ons gevra, aan wie was die wet gegee? Aan Moses. Want wanneer die heidene wat geen wet het nie, van nature die dinge van die wet doen, so as hulle van nature die dinge van die wet wil onderhou, is hulle vir hulle self een wet, al het hulle geen wet nie. So hy sê, jy doen dit vir jouself. Jy doe dit vir jouself. Jy doen dit om God te behaag nie. Dit is een vertoning in jou vlees. En want jy dink jy lewe so, hy sê, jy moet besef hoe afhankelijk jy van genade is. Omgees? Ja, blijk is interessant. Pastoor, jy al so by Galatiërs 5 gelees vers 1, staan dan vast in die vryheid waarmee Christus ons vry gemaakt het, en laat jy nie leer onder die juk van diensbaarheid bring. Sien ek in potlood die geskryf 1 Korintiërs 7 vers 23, wat sê, jylle is duur gekoop, moet nie slawe van mense word nie. Dis wat hulle eindelijk doen. Ja. Hulle word slawe van mense. Slawe van precies. Ons is vrygekoop deur Jesus Christus. Amen.